Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Ek deel graag in die maand van Julie met julle stories wat ek by mense gehoor het wat my net so gebless het. En ek glo ons moet getuig van God se goedheid. So haal die mense die storie uit en sien net hoe groot God is. Ek begin graag met 'n storie van Madeleine. Sy vertel vir my sy is eendag by selgroep en terwyl sy besig is met die Here, dink sy aan 'n speelding waarmee hulle gespeel het toe hulle klein was. So groot plastiese bal en daar's so verskillende gaatjies en daar's 'n hartjie en daar's 'n hartjie blokkie. En daar's 'n sterretjie en daar's 'n sterretjie blokkie. En dan speel mense so om die regte shape en die regte gaatjie in te druk. Want sien, die hartjie pas nie in die blokkie nie. Die sterretjie pas nie in die hartjie se gaatjie nie. Elke ene pas spesifiek in daai gaatjie waarvoor dit gemaak is. Sy sê en die Here deel met haar dat ons ook so is. Ons het elkeen 'n spesiale gaatjie wat net een ding kan vul. Baie keer kom en ons probeer ander goed gebruik om daai leemte te vul. Ons probeer dalk drank gebruik, ons probeer dalk slegte gewoontes, sigarette of vaping of wat dit ook al mag wees, probeer ons gebruik om daai leemte, daai gat wat in ons is te vul. Sy sê die Here kom wys vir haar dat die enigste manier hoe jy hierdie gat kan vul is met Jesus. En sy sê sy het hierdie prentjie van hierdie boksie wat sy graag wil hê en sy vra haar vriendin of sy nie daar kan reël dat haar oupa vir haar hierdie boksie kan maak nie, want dis 'n prentjie wat sy gesien het wat die Here met haar gedeel het en sy voel sy kan mense bereik daarmee. En sy het al met jong mense oor hierdie boksie gepraat en haar vriendin se oupa het vir haar die boksie gemaak en dit is my so amazing. Die boksie is nou hier voor my en wat gebeur en wat sy sê ons moet onthou, dit maak nie saak wat ons doen nie, niks kan ons daarin sit om ons heel te maak nie. Niks wat ons doen gaan ons laat vol voel nie, behalwe as ons Jesus insit. Want dis al wat ons leemte vol sal maak. En die skrif is so duidelik oor dit en sê, Jesus is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my. En ek wil jou vandag met hierdie storie bemoedig. Ek weet nie waarmee probeer jy jou leemte volmaak nie, maar daar is 'n gedeelte in ons wat net deur God gevul kan word. Mag jy hom soek en mag hy jou leemte kom vul. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.